Hoi, welkom bij die Vita Dei Woordschool. Dit is onze openbaring Bijbelstudie en ik wil maar net vir jou sê, vir die volgende opname of twee of so, gaan jy dalk op die microfoon even van een echo hoor of een weerklank. Die rede daarvoor is, ons moet die stoep waar ek nou sit, sy deure heeltemal toemaak, want die wind is so erg, dat dit eintlik hierdie opname sal onmoontlik maak. So ons moet die deure toemaak, maar dit gaan nou sorg dat jy dalk, ek weet nie, gaan jy dalk bietjie van 'n echo hoor. Jy gaan ook nou en dan hoor dat hier 'n motorfiets wat wegtrek. Maar dit is nie 'n motorfiets nie, dit is 'n snaakse hoekie waar die wind deurkom op die stoep. En dan klink het net 'n motorfiets. So, verbeel jou, ek sit vandag in die stad en doen hierdie opname. Reg, ons kyk na Openbaring hoofstuk 1. In die vorige video het ons gekyk na die spesiale inhoud, die spesiale omstandighede en die spesiale uitwerking van hierdie boek van Openbaring. En ons het gekom by, wel, kom ons sê nou maar die eerste 9-10 versies. Maar ons het gesê, dat is 4 komponente in hierdie eerste hoofstuk, wat dit klink nou technisch, maar dit is nie. Dit is, as jy dit het en jy kan het identificeer in die tekst en jy sien my wereld, kyk, dis wat my ons te doen het, dan maak dit die vorentoe lees baie makkeliker. So die bietjie werk wat jy nou insit in hoofstuk 1 is die moeite werd. As jy nou eers inval by ons openbaringstudie en jy het nie die eerste 1, 2 of 3, kan nou nie onthou hoeveel het ons nou al gedoen nie, kyk gerus eers daarna, want daar praat ons oor die agtergrond van die boek, wie was die eerste ontvangers, ons praat 'n bietjie oor exegese en hermeneutiek en hoe dit van toepassing is op die boek van Openbaring. Ons het 'n paar vrae gevra wat belangrik is voordat jy die boek lees. Dis daar 'n paar belangrike vrae wat jy moet vra om jou te help, om jou te kan help om te lees. want 'n mens kom gewoonlik, veral met 'n boek soos Openbaring, dan kom jy na die boek toe, nie soos met 'n gewone boek nie, of een van die ander boeke nie, in die Bybel. Jy kom na Openbaring toe, meeste van ons kom na die boek toe met 'n bril. So ons het 'n konferensie bygewoon, of ons het gehoor 'n populêre opinie oor Openbaring, en ons kom met die bril na die boek toe, en ons lees die boek uit die bril uit. Dis nie wat jy wil doen nie. Wanneer jy die Bybel bestudeer, wil jy indien moontlik, so ver moontlik, wil jy alle brille van jou gesig afhaal. Figuurlik gesproke natuurlik nou, nie? Anders kan jy nie lees nie. Maar jy wil die brille afhaal waardeur jy lees, so dat jy kan hoor wat die woord sê. Dis die belangrike ding. Net vir interessantheid, die woord apokalips, apokalips is een woord wat jy baie hoorde, apokalips, jy weet, apokalips now, of ek sal in YouTube so deur die video's gaan en dan sal iemand sê, it was a apocalyptic scene, dan bedoel hulle, dis net verwoesting en is net groot en is, jy weet, dit is soos a zombie type van toneel, jy weet, dis net, ja, apokalyptiek. Dis, die, as jy vandag sê, maar dis apokalypties, dan bedoel jy om iets te sê soos in dit is totale verwoesting en verlatenheid en da-da-da-da-da. Maar ek wil hê, jy moet hoor, dis nie wat die woord apokalypsis of apokalyps beteken nie. Glad nie, nie naastenby nie. Dis 'n totale verkeerde betekenis wat aan 'n woord gegee word, wat net glad nie sy betekenis is nie. So dis 'n Griekse woord, en die Griekse woord apokalipsis beteken openbaring. In Grieks, is nou soek, jammer, ek het nou nie die Griekse tekst sien nie, maar in die Griekse tekst sal daar staan die openbaring van Jesus Christus, die apokalipsis van Jesus Christus. Dit is die, dit hierdie Hollywood betekenisse, en weer eens, jy weet, jy kom na Openbaring toe, en jy kom met jou Hollywood bril, of jou Tim LaHaye bril, of jou Like a Thief in the Night bril, jy weet, dis hoe ek groot geword het.
En jy lees al hierdie goed, jy onthou die boeke en jy sien betekenisse van woorde wat glad nie die tekse betekenis is nie. Jy wil dit van jou kan stroop, dis 'n baie belangrike ding. So, dit was kostbaar om te sien, of net om waar te neem in die tekst, van die spesiale inhoud, die spesiale omstandighede en die spesiale effek. En ons het gesê, dat is hierdie vier elemente, dus daar die drie plus, dit is die initiële of die eerste openbaring, verskoning, van Jesus Christus. Nou, op hierdie vier dinge, die spesiale inhoud, spesiale omstandighede, die spesiale effek en die openbaring van Jesus Christus, op daardie vier dinge word die hele rest van die boek gebou as het ware. Het is belangrik dat jy dit sien en dat jy dit waarneem. So, kom eens gaan kyk na vers 10 tot vers 20, want hier het ons te doen met die openbaring van Jesus Christus. Die heel eerste openbaring, Johannes hoor een stem met hom praat, hy draai om te kyk wie praat met hom, en dan sien hy. Nou, wat sien hy? Nou, baie belangrik, dis ook ons eerste inleiding in die boek, is een symboliek. En die boek is baie ryk aan symboliek. So, daar is allerhande voorwerp symboliek en syfer symboliek en andersins, wat jy moet net notitie van neem, dat die betekenis van die boodskap lê verskuil in die simbole. So, as jy die simbole verstaan, verstaan jy die boodskap. Dis so makkelijk soos dit. En van hierdie simbole is ooglopend, want het word dier die tekst verduidelik, ons sal nou op een afkom. Maar van hierdie simbole is nie so makkelijk vir die moderne persoon om te verstaan nie, dan moet die ou bykie gaan weier kyk, nie waar nie, in die Bybel self, om te sien of hierdie simbole in die Bybel gebruik word, en waar dit gebruik word, hoe word dit gebruik, en dis die belangrike ding daar. So, ons wil nou gaan kyk na hierdie eerste openbaring, want is kostbaar, dis ook die openbaring van Jesus waar ons hom ontmoet as die regter van die nasies van die aarde. Nou, ons het Jesus leer ken, toe ons Lukas gedoen het, het ons hom leer ken as die bedienaar, die geneeser, die seun van God in die vlees. En in Handelinge het ons hom leer ken as die verlosser en die hoof van die kerk en die uitbreiding van die kerk, die hoof van die koninkryk en Christus te midde van sy kerk, te midde van sy wêreld. In Openbaring gaan ons Jesus leer ken as die regter. Nou, dit bring my nou terug na die gedeelte in Handelinge, Handelinge 17, waar Paulus in die Areopagus in Athene gepraat het en aan hulle die evangelie verkondig het. En in hierdie gedeelte, as ek het nou vinnig kan kry, dan gaan ek het vir jou lees. In hierdie gedeelte gee Paulus die evangelie weer. En hy vertel van wie Jesus is. Hy het met die Athene gepraat oor die onbekende God. Hy sien hulle het standbeeld opgerig aan die onbekende God en hy wil hulle van hom vertel. En toe vertel hy van God, die skepper van hemel en aarde, die gewer van lewe aan alles wat bestaan, en die instandhouer van alles, en toe sê hy hierdie baie interessante versie. Nou, dit is Handelinge 17 vers 30 en 31, en dit is nou precies waarmee jy nou te doen gaan kry. So, dit is nou een voorbeeld van hoe die rest van die skrif onbeskryflik asemrowend insluit en aansluit by die tekst wat ons in Openbaring kry. En daarom is dit so'n kostbare boek om die Bybelse kanon mee af te sluit. Omdat dit as het ware een samenvatting is van alles wat God gesê het. Sy openbaring van homself en die koninkryk en sy seun reg deur die eeuwe van Genesis tot by die laaste boek. So kyk wat staan in Handelinge 17 vers 30 en 31. Nou ons het dit gedoen in ons Handelinge Bybelstudie, lees het net geweer. God het dan die tye van onkunde oorgesien en verkondig nou aan al die mense ooral dat hulle hul moet bekeer. Omdat. Nou, daai was belangrik. Daai twee versies is belangrik, en is belangrik dat jy die omdat raak lees daar. Want die omdat gaan die stelling nou verduidelik, en die verduideliking van die stelling is dikwels selfs belangriker nog as die stelling. Omdat
die verduideliking van die stellings is wat ek nou doen, die rugsteen van die stelling is. So, hy sê, God het dan die tye van onkunde oorgesien en verkondig nou aan al die mense ooral dat hulle hul moet bekeer, omdat hy 'n dag bepaal het waarop hy die wêreld in geregtigheid sal oordeel deur 'n man wat hy aangestel het en hy het hiervan aan almal sekerheid gegee deur hom uit die dode op te wek. Hiervan wat? Hy het sekerheid gegee van die feit dat daar 'n oordeel kom. Hy het sekerheid gegee van die feit dat hierdie man die regter van die nasies van die aarde sal wees deur die opstanding en die dode. Hy het ook sekerheid gegee deur die opstanding van die dode van die werklikheid van die boodskap van verlossing is dat God aan almal oral bekeer preek of hulle gebied, hulle beveel om hulle te bekeer. Daar's verlossing en bekering omdat daar kom 'n dag van oordeel en die regter by daardie dag van oordeel is Jesus Christus self. Maar ons gaan hom nou leer ken as daardie regter presies soos wat Lukas verduidelik in Handelinge 17. Maar ons gaan hom ook leer ken nie net as die regter wat aan die einde van die tyd by die wederkoms van Christus, by die groot oordeelsdag, die regter gaan wees van die nasies van die aarde nie. Ons gaan hom ook in Openbaring leer ken as die regter van die nasies van die aarde deur die eeue heen, nie net aan die einde nie, maar ook in die dag en tyd waarin ons lewe. Dag en tyd waarin hierdie eerste ontvangers geleef het 95 na Christus, maar ook in ons tyd en ook in die tyd voor ons en in die tyd na ons is Jesus waarlik die aktiewe teenwoordige regter van die nasies van die aarde, aktief en teenwoordig en deurlopend. En ons praat dan, ons sal later ook weer daarby kom, ons gaan praat oor van die tussentydse oordele van God en die finale oordeel van God. En ons gaan toelaat dat die skrif vir ons sê wat hy wil sê. So ons wil lees wat daar staan, ons wil aktuele vrae vra en sê, jy weet, hoe verstaan 'n mens dit? En as mense dit nou tot verstaan gekom het, hoe is dit van toepassing op ons vandag? Hoe was dit van toepassing op die eerste ontvangers en hoe is dit van toepassing op ons vandag? Hoekom wil ons dit doen? Ons wil die woord van God reg verstaan. En ons wil nie in die slagga trap, soos so baie mense trap, om Openbaring te vat as 'n soort van 'n gunslinger boek in die Bybel en ongelooflike uitsprake te maak en dan te sê, die woord sê so nie. Dis die een slaggat wat ons wil vermy met alles wat ons het. Goed, so kom ons gaan kyk na die Openbaring van Jesus, vers 10 tot vers 20. Ek dink wat ek gaan doen is, ek gaan die teks lees in die Bybel, en dan gaan ons kyk na ons Bybelstudieboekie, Openbaring ontsluit, en ons is dan nou vandag op bladsy 41, as jy die Bybelstudieboekie saam met my volg. En ek sal het aanbeveel, as jy hom het, maak aantekeninge in die boekie. Nou, die boekie is nie die Bybel nie. Nee, dis net 'n poging tot 'n verduideliking van wat in die teks staan. Ons hoofteks is die Bybel self. Maar gebruik jou Bybelstudieboekie sommer vir jou notas en aantekeninge en vrae wat jy vra, onderstreep en omkring, trek strepe. Dit help jou om te leer en om te onthou en te verstaan. So, die teks van vers 10 af tot vers 20, dis die einde van die hoofstuk, lees as volg. Ek was in die gees op die dag van die Here en ek het agter my 'n groot stem gehoor soos van 'n basuin wat sê: Ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, en skryf wat jy sien in 'n boek en stuur dit na die sewe gemeentes wat in Asië is, na Efese en Smyrna en Pergamus en Thyatira en Sardes en Philadelphia en Laodicea. Toe draai ek my om te sien watter stem met my gespreek het. En toe ek my omgedraai het, sien ek sewe goue kandelaars. Nou moet jy mooi kyk, want nou begin die simboliek. Gaan nou ietsie sê oor die sewe gemeentes, maar hier begin die simboliek. Tussen die sewe goue kandelaars, een soos die seun van die mens met 'n kleed aan, wat tot op die voete hang en gegord om die bors met 'n goue gordel, sy hoof en hare so was wit soos 'n wit wol, soos sneeu, en sy oë soos 'n vuurvlam. En sy voete soos blink koper wat gloei soos in 'n oond en sy stem soos die stem van baie waters. En in sy regterhand het hy sewe sterre gehou.
en een skerp tweesnijdende zwaard het uit zijn mond uitgegaan, en zijn aangezig was als die zon wat skyn in zijn kracht. En toen ik hom sien, val ik soos 'n dooie aan zijn voeten, en hij het zijn rechterhand op mij gelee en vir my gesê, moet niet vrees nie, ek is die eerste en die laaste, en die levende, en ik was dood, en kijk, ik leef tot in alle eeuwigheid. Amen. En ek het die sleutels van die dood, of van die doodryk en van die dood. Skryf die dinge op wat jy gesien het, die wat is, sowel as die wat gaan gebeur. Die verborgenheid van die sewe sterre, wat jy in my rechterhand gesien het, en die sewe goue kandelaars, die sewe sterre is die engele van die sewe gemeentes, en die sewe kandelaars wat jy gesien het, is die sewe gemeentes. Nou, hier is nou interessant, want ons gaan nou vers vir vers daarna kyk, sodat jy dit kan verstaan, want it will blow your mind, as mens dit in Engels moet uitdruk. Maar hier kry jy waar die tekst die symboliek verduidelik. So die eerste betekenis van symboliek word deur die tekst self gegee. Die sterre beteken dit, die kandelaars beteken dit. Nou, as ek naar jou toe kom en ek sê vir jou, die Here het aan my geopenbaar, dat die sewe goue kandelaars is Eskom. En ek begin nou vir jou vertel waar Jesus waarskie dat hy die gemeente moet hulle bekeer, anders neem hy die kandelaar in hulle midde weg, en dan vertel ek vir jou, maar sien, dis hier waar openbaring verduidelik aan Suid-Afrika, dat as ons nie bekeer nie, dan gaan God Eskom van ons wegneem, en ons gaan nie krag hê nie. En jy kan so aangaan en uitbrei en uitbrei, en die mense, dis altyd vir my die verstommendste, is hoe gewillig is die mense om dit te sluk, jy weet, ek kan het nie glo nie, jy weet, vir soetkoek, op te vreet. Nou, ek gebruik dit as 'n voorbeeld, ek het nog nooit iemand gehoor sê, dat die sewe goue kandelare is Eskom nie, maar, dit is 'n baie goeie voorbeeld, want mense doen wat ek nou doen, met die sewe goue kandelare, met ander gedeeltes in openbaring. En dan maak hulle hierdie verklaring, jong, dis Kissinger, en dis Gorbachev, en dit is nou, jy weet, dis nou die Europese Unie, en dis nou hierdie, en dis nou daai, en weet, en so allerhande uitsprake, en hier is die vaksine, en hier is mosterdgas, en hier is Amerikaanse gevegshelikopters, en hulle vat die skrif, en hulle draai dit, druk dit deur 'n minser, en gee dit 'n betekenis wat net glad nie daar staan nie. En dit al klaar behoort 'n geweldige protes by jou te ontketen. Dit is nie hoe interessant klink my teorie nie, dit is dit die waarheid? So, alhoewel ek nou vreeslik uit die tekst kan smokkel en wys, maar dat God het al 2000 jaar gelede voorspel dat Eskom, jy weet, gaan ingee in die kragvoorsieners, en want kyk, hy vat die sewe goue kandelare. Die tekst sê, dis die gemeentes. Jy kan nie iets anders te sê as wat die tekst sê nie. Dis die punt, dis wat ek vir jou wil wys. En daar is 'n hele paar sulke goedjies in Openbaring waar jy die tekst lees, en dan sal ek sal die tekst lees en dan vir jou in die oog kyk en vir jou vra wat staan daar, en die kans dat jy vir my iets anders gaan vertel as wat in die tekst staan is baie groot. En as jy my nou nie glo nie, wag 'n bietjie, ons gaan by dit kom, dan gaan ek dit doen op kamera, en jy sal nie glo wat jy lees nie. Jy sal ook nie glo wat jy sê nie, want jy sê wat jy gehoor het, nie wat daar staan nie. En ons wil bly by wat daar staan, nee, is baie belangrike ding, het jy die boodskap, ek dink jy het om ten die tyd nou baie goed. So, daar het ons die eerste 10 versies, kom ons gaan kyk daarna, so versie vir versie, ek gaan nou die Bybelstudieboekie gebruik, om daar lekker inligting daarin is, wat ek nie wil hee, jy moet mis nie. Maar, ek sien nou, ons trek nou al by 20 minute wat hierdie video betref. Goed. Ja, party van jou, julle sê nou seker, gaan aan, maar ek dink, kom ons stop het hier. Alhoewel ons nou net die tekst gelees het en nie behandel het nie, was het in elk geval nie tydmors nie, want die goed wat ons hier gesê het, is ontsettend belangrik, dat jy en ek dit oor en oor en oor en oor hoor. Want is nie by die aanhoor, die eerste keer se aanhoor, wat het insink in ons harte nie. Ons het nodig om het oor en oor en oor te hoor. Ek hoor nou die dag hulle sê, daar is navorsing gedoen daar oor, mense moet goed tussen 6 en 8 keer hoor, voor hulle dit onthou, en voor het 'n impak maak op hulle.
En so ons gaan hierdie selle goed oor en oor nog sê, want het moet baie diep indring in jou, want ek wil hee, jy moet openbaring kan lees, en Jesus kan sien, sy heerlikheid kan sien in openbaring, en kan toelaat dat die seën wat God beloof het, die speciale effect, dat hy beloof het op die lees, die verstaan en die onderhou van die boek openbaring, dat het jou deel kan wees, en dat jy dit nie kan mis nie. In elke knie sal buig.